Goed, ek wil vanoggend so 'n bietjie begin met julle gesels oor sommer maar net ek het in my hart ervaar, ek wil met julle so 'n bietjie gesels wat ek sê 4 belangrike waarhede wat my lewe geafekteer het. As ek dit so kan noem. Die Engels sê ek 4 truths that has impacted my life. Waarhede uit die woord uit. En dis vir my so belangrik om hierdie waarhede te verstaan en bewus te word daarvan. So ek weet nie of ek by almal gaan uitkom vandag nie, maar ontvang vanoggend en laat toe dat die Gees van die Here met jou werk, daar waar jy is. So dikwels dan sê ons hoor baie van genade en van die Vader se liefde en die beloftes van die Here en dat die Here vir ons voorspoed en seën beloof het en al daardie dinge. Maar baie keer ervaar ons dit nie. En daar kan baie redes wees waarom ons dit nie ervaar nie. Baie verskillende redes. En ek glo dat hierdie 4 beginsels wat ons na gaan kyk, waarhede, kan die beloftes en die seën van die Here in ons lewens affekteer. Ek glo dis vir ons, vir my en vir jou baie belangrik dat ons nie net die goeie dinge in die woord moet lees nie. Met ander woorde die positiewe beloftes, maar dat ons ook sal kyk wat tussenin staan. Ek wil amper sê tussen die lyne staan. Die fyndruk. Dat ons kyk daarna en vir onsself verstaan dat die woord van die Here sê sekere dinge wat nie altyd goed op die oor val nie. En as ons net gaan kyk na die goeie dinge en die positiewe dinge, en daardeur wil ek jy nie voorberei om 'n klomp negatiewe goed te sê nie, maar is belangrike beginsels. Julle sien baie van die beloftes en die seën van die Here. As ons die seën van die Here wil ervaar, ek sê altyd, daar's wette wat dit ondersteun. Dis soos pilare waarop hierdie beginsels gebou is. Ek noem een voorbeeld en ons sal in die loop sal ons daarna kyk. Die woord van die Here sê geloof werk deur die liefde. Geloof werk deur die liefde. So met ander woorde, geloof werk op sy heel beste in 'n omgewing waar daar liefde is. As daar nie liefde is nie, gaan die woord nie effektief wees nie. OK? So met ander woorde, ek wil amper sê, dis 'n voorwaarde. Dis 'n voorwaarde vir die woord om te werk. Om die geloof om te werk. Liefde. Ekskuus net, het julle 'n probleem daar agter? Is julle alright? OK. Nou die eerste ding wat ek wil deel, wat vir my belangrik is 'n skrif uit Efesiërs uit, wat baie bekend is, Efesiërs 6, vers 12. Efesiërs 6, vers 12, vers 11 sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Van die vertalings praat van the tricks of the devil. Wat ek en jy moet besef is vir 6000 jaar, ja, dis plus minus 6000 jaar wat die aarde bestaan, bietjie meer miskien. Vir 6000 jaar het die duiwel die mens bestudeer. En hy weet hoe werk die mens. Hy weet. Hy het 'n klomp triks ontwikkel. 'n Klomp dinge ontwikkel waardeur hy die mens konstant mee, verskoon die woord, trap.
En daarom sê die woord, hy sê in vers 12, want ons worstelstryd, die Engels, een van die vertalings is our wrestling match. Dis van die vertalings wat in Engels. Hy sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, teen die bose geeste in die lig. Met ander woorde, broers en susters, ons stryd op hierdie aarde is nie my buurman, die ou vir wie ek werk, die ou wat vir my werk, my vrou, my man. Die woord van die Here sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. En ek kyk nou net vir die interessantheid, as ek nou kyk in die afgelope tyd, die hele kwessie van racisme, racism, dis net vir my interessant. Die bose is besig om vir mense te laat glo, dat as jy blank is die swart mense ons probleem. As jy swart is die blank is ons probleem. That is a lie out of the pit of hell. Dis 'n leuen. Vlees en bloed is nie my en jou probleem nie, broers en susters. Dis nie ons probleem nie. Dis wat agter die mense is. Nou, dis baie moeilik om verby die mens te kyk. Daar's mense wat vir ons sal sê, ons sê op hierdie stadium, een van die probleme van ons land is president Zuma. En dit is verbasend dat julle nie sê amen nie. Maar dis hoe baie mense voel. Dis hoe ek voel. Maar op die einde van die dag, ouens, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons grootste probleem in Suid-Afrika is nie president Zuma nie. Of die regering, of. En dis wat ons moet verstaan. Vir my in my eie lewe is dit seker een van die belangrikste dinge wat ek geleer het. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. En een van die skrifte wat vir my baie belangrik is in Openbaring hoofstuk 12, vers 9. Hy sê, en die groot draak is neergewerp. Die ou slang wat genoem word, duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei. He is the deceiver. En dit is sy taktiek, is hy ons word beïnvloed en geafekteer deur sy leuns en as gevolg van die leuns wat ons glo, reageer ons op sekere maniere. En al wat ek vandag vir julle kan sê is, ons het 'n gesamentlike vyand. Ons enigste eintlike regtige vyand is Satan. Want hy is 'n verleier. Hy's 'n deceiver. Dis een van sy hoofdinge. As jy verder aan lees, dan sien jy, hy's die aanklaer van die broeders en hy verlei. Hy's 'n misleier. The devil is a deceiver. He makes you believe something that is not true. Dit is waarom, as in die konteks van daardie gedeelte, gaan dit oor die wapenrusting van God. En as jy gaan kyk, wat sê hy, die eerste deel van jou wapenrusting, the first part of your armor, is die gordel van die waarheid. Hoekom? Die gordel van die waarheid praat van die waarheid. Met ander woorde, die enigste manier om die duiwel te oorwin, is deur die waarheid. Die woord van die Here sê, Jesus het gesê, die waarheid sal julle vrymaak. The truth will set you free. So die eerste waarheid in my eie lewe, wat ek begin verstaan het, en ek is eerlik en ek herken dit. Dis moeilik partykeer, as jy
na die mens kyk, om nie teen die mens vas te kyk, en steeds te besef, my stryd is nie teen 'n mens van vlees en bloed nie. En een van die dinge wat ek net besef, is wanneer God se lig in sy waarheid kom, en die leuen geopenbaar word, draai die mense weg van die leuen af. Want dis wat ons moet bid. Here, skyn die lig, dat die waarheid kom. Want as die waarheid kom, dan vlug ek weg van die leuen af. Dan draai ek weg van die leuen af. Die tweede ding, die tweede waarheid in my eie lewe, wat vir my 'n groot effek in my lewe gehad het, en nog steeds het, is wat ons kry in Galasiërs hoofstuk 6, en ons kan so intoe blaai, Galasiërs 6, vers 7 tot 9. Die Afrikaans sê, moenie dwaal nie. Luister net hier wat hy sê. God laat hom nie bespot nie, want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat in sy vlees saai, sal hy die vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai, sal hy die gees, die ewige lewe maai. En dit gaan nie net oor die ewige lewe hierna nie, dit gaan oor die lewe nou ook. Die Amplified praat van, hy sê, decay will reap, daai woord wat hy sê in die Engels, hy sê, sal hy die vlees verderf maai. Verderf beteken decay, ruin and destruction. If you sow to the flesh, you will reap decay, ruin and destruction. Sê saam met my. Dit wat ek saai, sal ek maai. Dit wat ek saai, sal ek maai. That which I sow, I will reap. En dis baie interessant. Hy sê, net wat die mens saai. Dis tyd vir my en vir jou om 'n voorraadopname te maak van wat is ek besig om in my lewe te saai. Want as ek besig is om na die vlees te saai, sê die woord van die Here, is ek besig om verwoesting te saai. Guess what I'm gonna reap? As 'n skrif in ek wil hê ons moet so intoe blaai, 1 Petrus hoofstuk 3 vers 9 en 10. Blaai net saam met my so intoe. In Petrus 3. Dis eintlik vers 8 en 9 en 10. En eintlik wees almal eensgesind, medelydend, vol broederliefde en ontferming, vriendelik. Vergeld geen kwaad met kwaad of skeldwoorde met skeldwoorde, maar seën inteendeel, omdat julle weet dat julle hiertoe geroep is, sodat julle seën kan beerwe. Wat jy saai, is wat jy maai. If you bless, you will receive blessing. As jy seën, sal jy seën ontvang. Hy sê, luister net hierna. Hy sê, sodat jy seën kan beerwe. Seën, beerwe is gelyk aan maai. Die woord van die Here, ek kan die woord van die Here lees,
wat in Galasiërs 3 vers 13 wat sê, Christus het my losgekoop van die vloek van die wet. Christus het my losgekoop van die vloek van die wet, sodat die seun van Abraham na my toe kan kom in Christus Jesus. So die seun van Abraham het na my toe gekom in Christus Jesus. Halleluja. En ek staan op baie versie. Maar ek vervloek. Ek spreek vloeke uit. Raai wat gaan ek maai? Seën. Het word stil in hierdie Presbyteriaanse kerk. Ouens, dis wat het is. Dis die woord. Die Engels het 'n mooi woord. Hulle sê 'n short circuit, 'n kortsluiting. Ek en jy weet wat 'n kortsluiting is. Daar was 'n kortsluiting met daai ligversorger gewees. Hy werk nie. So die vloei van seën, hier's die vloei van die seën op pad. Word dit gerelease, verskoon die Engels, gerelease uit die hemel uit. Jep, die stroom is daar. Hier waar ek moet ontvang, is daar 'n kortsluiting. Wat moet ek doen? Ek moet teruggaan en kyk hoekom is ek nie geseën nie, want die rede waarom ek nie geseën kan wees nie, is een van die redes kan wees, omdat ek vervloek. Omdat ek negatief spreek. Dis so eenvoudig is dit wat dit is. Hy sê hierso, sodat julle seën kan beerwe. En vers 10, vir my is dit sleutel. Hy sê, want, as daar 'n wand is, dan moet ek gaan kyk. Hoekom is daar 'n wand? Wat sê die Engels? For let him. Hy sê, want, wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien. Wie van julle wil goeie dae sien? En die res? Julle is alright. Okay, ek aanvaar almal wil goeie dae sien. Hy sê, want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien. Nommer 1, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is. Dit wat ek saai met my mond, sal ek maai. Party van ons is besig om te maai en jy sê vir jouself, hey, ek hou nie van wat ek oes nie. Verander die saad. As jy nie hou van wat jy oes nie, verander die saad. Okay. As jy nie hou van wat jy oes nie, verander die saad. So 'n paar ouens hoor dit. As jy nie hou van wat jy oes nie, verander die saad. Seën. Ek wil vir julle sê, dis nie vir my lekker as 'n ou oor 'n stopstraat ry en as 'n ou voor my inry en as 'n ou ry soos 'n hooligan om te sê, ag seën jou. Ek moet partykeer my tong vasbyt en besef, maar partykeer ry ek ook maar so. Amen. Partykeer mis ek ook 'n stopteken of sien iets of ry voor 'n ou in. Die woord van die Here sê, seën, moenie vervloek nie. Hier is nog ene, onder hierdie ene, Matteus 7. Jy sien, hier is die saai en die maai beginsel, vers 12.
alles wat julle dan wil hê dat die mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen. Want dit is die wet en die profete. Dit wat jy wil hê wat mense aan jou moet doen, doen dit aan hulle. Dit wat jy wil hê mense moet aan jou doen, doen dieselfde met hulle. As jy wil hê mense moet jou eer mense. As jy wil hê mense moet jou lief hê, wandel in liefde. Dis hoe eenvoudig is wat dit is. Die woord kan nie eenvoudiger wees nie. Dis wat ek moet saai. Dit wat ek saai, sal ek maai. Afgehandel. As ek 'n oes van liefde wil hê, moet ek eers begin liefde gee. Want wat ek gee, sal ek ontvang. Nou, as 'n mens na hierdie dinge kyk, jy weet, finansies. As ek finansies steel, en ons kan van SARS steel, omdat ek oneerlik is, dan sê ek, Here, ek vertrou U om my te seën in my finansies. Not gonna happen. Not gonna happen. Ouens, ek wil vir julle sê, ek kyk partykeer na die lewe daar buite. En ek sien hoe mense ander mense behandel en ek sien oor die nuus, dan sien ek hoe mense goeie sê. En dan sê ek net, dis seker die hartseerste ding wat daar is die woord van die Here sê, want dit is 'n universele, dit geld nie net vir Christene nie. Werk nie net vir Christene so nie, werk vir alle mense so. Dit wat ek saai, sal ek maai. Afgehandel. So ek en jy het 'n verantwoordelikheid, in die eerste plek, dit wat uit my mond uitgaan, maar ook wat daarmee saamgaan, die manier wat ek mense hanteer. Dink nou aan 'n skrif wat sê, gee eer aan die wat eer toekom. Elke mens waarmee ek te doen kry en jy te doen kry, moet geëer word. Want dit is hoe God na elke mens kyk. OK. Is julle nog daar? Nou, wat as ek nou vir myself 'n groot oes bymekaar gemaak het? En ewe skielik vandag sit ek hier en ek kyk en ek sê, wow! Ek het vir my 'n klomp gemors. Decay, corruption, ruin, destruction het ek vir myself bymekaar gemaak. Deur my optrede, deur wat ek gesê het, deur wat ek gesaai het, Hoe raak ek daarvan ontslae? Is ek verdoem vir die res van my lewe om my oes stap vir stap in te kry? Ek glo die manier om dit reg te stel is begin by een woordjie: bekeer jou. Repent. Met ander woorde, jy kom by 'n punt wat jy sê, vandag change ek my mind. Vandag verander ek my gedagte. Ek het genoeg van daai decay, ruin en destruction gesaai. Genoeg. Ek soek 'n goeie oes. So, wat moet ek doen? Nommer 1, let op wat uit jou mond uitkom. So, vat die woorde net so vas. Ek wil vir julle sê, in die afgelope tyd het ek by tye begin leer. Partykeer moet ek net my mond
ten alle koste toehou. En partykeer gaan dit nie eers oor ander mense nie, partykeer gaan dit oor myself, en hoe ek oor myself voel. En partykeer kan ons onsself kurs. In die afgelope tyd, daar kom tye wat jy sommer net moedeloos raak met jouself. En dis wanneer jy graag jou mond wil uitspoel oor jouself. Don't do that. In die skool, in die Bybelskool het ons iets geleer. Don't allow a thought in your mind that God doesn't have about you. Moenie 'n gedagte in jou gedagtes toelaat wat God nie oor jou het nie. En ek wil vandag vir u sê, u sal verbaas wees hoeveel goeie gedagtes God oor jou en my het. In die eerste plek wil ek vandag vir jou sê, God is nie kwaad vir jou nie. Hey, God nie kwaad vir my nie, maar kyk wat doen ek. Ten spyte van wat jy doen, God het vir jou lief. Die woord sê, God het jou lief gehad en my lief gehad toe ons nog sondaars was. When we were at our worst, God loved us. Gaan sy liefde verander? Nee. So hy het genade vir jou. God se gedagtes is goeie gedagtes in jou. Oor jou. God se plan is goeie planne. Don't believe the lies. So die belangrike ding vir my vir jou vandag, is ek het nodig om my te bekeer. Bekering beteken the change of mind. Okay. Ek dink ek gaan nou daar kom vandag. As jy vandag hier sit en jy besef ek het vir my 'n oes bymekaar gemaak. En ek weet nie eintlik, ek het nie eintlik dis soos die silo's. As 'n silo vol is hy vol. Ek onthou in 1981 was ons in Sannieshof gewees. En die oes was so groot, die silo's kon dit nie hanteer nie. En daar was nie genoeg trokke om die oes weg te ry nie. Die ouens het in rye gestaan met hulle vragmotors vol mielies en sonneblom en goeters, wat hulle moes wag tot dit 'n bietjie van die trokke beskikbaar geraak het om hierdie oes weg te ry. Dan het hulle weer 'n klomp vragmotors gevat. Miskien is jy vanoggend besef jy, my silo's loop oor. Ek het vir myself 'n klomp nonsens en 'n negatiewe oes versamel. Dan wil ek vanoggend saam met jou bid. Net waar jy is. Ek gaan nie laat hande opsteek nie, ek gaan nie laat iemand staan nie, ek gaan niemand, ek wil hê jy moet agter my aanbid. En vanoggend, in die eerste plek, dit bely en jou bekeer. Okay? So kom ons buig die hoofde. As jy wil vanoggend, en jy besef, Here, ek het vir my 'n oes bymekaar gemaak. Want wat ek gesaai het was nie goed nie. Dan wil ek jy met saggies agter my aanbid. By jouself. Sê Hemelse Vader, in die heel eerste plek, bely ek voor U, dat ek gesondig het, met my mond. Ek bely vandag, dat ek gesaai het, en Vader, dankie dat U my vergewe. Vanoggend, in die naam van Jesus, bekeer ek my van dit wat ek gesaai het.
en die besonder deur my mond, elke persoon wat ek vervloek het, elke persoon teenoor wie ek negatief uitgespreek het. Here, daar waar ek myself vervloek het, bely ek dit in die naam van Jesus. En nou ontvang ek U genade. En ek dank U dat die bloed van Jesus my nou reinig van my sonde. Elke vloek wat ek uitgespreek het, elke persoon wat ek verwens het, ek bely dit, en nou kom ek, en ek verbreek dit, en ek kanseleer dit, in die naam van Jesus. Ek verbreek daardie vloeke, wat ek moes maai, en wat ek reeds miskien gemaai het. En vandag verklaar ek, dat dit wat my toekom, die seën, neem ek nou in besit. In plek van daardie vloeke, seën ek nou, in die naam van Jesus. Ek seën elke mens. Ek seën elke situasie, wat ek vervloek het, seën ek nou. En ek dank U Vader, dat nou, ek voor U kan staan, en verklaar, dat as gevolg van die bloed van Jesus, en Hy wat vir my 'n vloek geword het, dat dit juis hiervoor is wat Hy gekom het, verklaar ek, daardie vloek is nou gekanseleer, en verbreek in my lewe, in Jesus naam. En almal sê, Amen.